gemeente. Wat 'n wonderlike voorreg om vanoggend in die huis van die Here bymekaar te kom. Dit is die gebed van my hart, dat jy vanoggend God se stem sal hoor. Here, U is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. Amen. Gemeente, ek groet U in die wonderlike naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Mag daar vir jou 'n oorvloed van vrede en genade wees. Kom ons antwoord op die Here se seëngroet en ons sing 'n loflied saam uit sy woord. Sing vir die Here 'n nuwe liedesang. Voor ons uit God se woord lees, kom ons raak stil voor die Here. Here, dankie dat U nou hier is. Here, ons smag daarna om U stem te hoor. Ons is U kinders en ons luister. Breek ook nou vir ons hierdie woord oop. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Elkeen van ons het 'n stil stem hier binne in ons. 'n Stem wat ons rig en lei. Amper soos 'n alarm wat afgaan wanneer jy verkeerd doen. Amper soos 'n rooi lig wat jou waarsku wanneer jy op gevaarlike terrein beweeg. En dit is natuurlik ons gewete. Maar die Bybel is baie duidelik daaroor, dat jou gewete se stem moet in lyn wees met God se stem. Dat jou gewete in harmonie moet wees en gelei moet word deur die Heilige Gees. Luister wat sê Paulus in Handelinge. Daarom doen ek ook my uiterste bes om altyd 'n skoon gewete voor God en mense te hê. En dan sê hy in Romeine 9 vers 1, in my verbondenheid met Christus praat ek die waarheid, ek lieg nie, en my gewete, wat deur die Heilige Gees gelei word, getuig saam met my.
So Paulus is baie duidelik daaroor, dat jou gewete in harmonie moet wees met die Heilige Gees. Want kyk wat staan daar in 1 Timoteus 1 vers 19. Hou vas aan die geloof en behou 'n goeie gewete, omdat sommige hulle gewete onderdruk het hulle geloof skibreek gelei. So jy kan jou gewete onderdruk. Jy kan jou gewete ignoreer en dan kan dit afgestomp raak en jou geloof kan skibreek lei. Nou die Indiane het 'n interessante metafoor vir gewete. Hulle sê jou gewete is amper soos 'n klein driehoekie hier binne in jou. En elke keer as jy iets verkeerd doen, dan gee daai driehoekie 'n draai en dan maak die hoeke jou seer. Maar dan gaan hulle verder en hulle sê, as jy aanhou verkeerd doen, as jy aanhou sondig, dan bly die driehoekie aanhou draai en draai en draai en later raak sy hoeke afgestomp en maak dit jou nie meer seer nie. Dan kan dit vergelyk word met 'n rekkie wat uitgerek word en later nie meer bruikbaar is nie. So jy kan jou gewete onderdruk. Dit kan afgestomp raak. Jy kan eerder na jou eie stem luister. Daar's 'n verhaaltjie wat vertel van hierdie stout seun. En elke week is hy in die skoolhoof se kantoor, want hy het nou weer iets aangevang. En op 'n stadium vra die skoolhoof in moedeloosheid, nou hoekom is jy so stout seun? En die klein seentjie sê, ag meneer, ek het myself geleer. Baie keer luister ons eerder na ons eie stem as na God se stem. In 1 Timoteus 4 vers 2 staan daar dat dwaalleraars en skynheiliges en leuenaars se gewete toegeskroei is. Jy geweet dat die teenoorgestelde ook waar kan wees. Dat jy 'n ooraktiewe gewete het, een wat jou gedurig aankla. Ek kry dit baie in die bediening. Mense wat al lank al dit wat hulle verkeerd gedoen het, sonde voor die Here bely het, maar hulle sukkel om God se vergifnis, om God se genade hulle eie te maak. Hulle gewete bly hulle tuister. Hulle sukkel om vrede te kry. So die teenoorgestelde kan ook waar wees. En luister wat staan daar dan in 1 Johannes 3 vers 20. As ons gewete ons veroordeel, God is groter as ons gewete. Hy weet alles. Miskien het jy iets gedoen en tuister jou gewete jou. Ek wil vir jou sê, God het jou lankal vergewe. Vergewe nou jouself. Maak God se genade, maak sy vergifnis nou jou eie. So wat is die konklusie? Dus, ons gewete kan nie as maatstaf gebruik word om te bepaal of iets reg of verkeerd is nie. Want ons gewete kan onderontwikkel wees. Ons gewete kan dwaal. Ons gewete kan ons onderdruk, ons kan dit selfs prys gee. Dit kan selfs ooraktief wees. So die woord van die Here en die leiding van die Heilige Gees staan wat gesag betref bo ons gewete. Nou vra jy dan, maar Liesel, as ek dan nie my gewete, hierdie stem in my, kan vertrou nie, hoe hoor ek God se stem? Wanneer weet ek, dit is God se stem of my stem wat ek hoor? En die groot vraag, hoe praat God dan met my? Nou die wonderlike is, God praat vandag nog met sy kinders. Het jy geweet dat die woord disipel beteken juis om te luister en te leer? So God nooi ons uit om te luister, want hy praat met sy kinders. Ons dink baie keer dat God praat net op 'n bonatuurlike wyse, of op 'n misterieuse manier. Maar God praat meeste van die tyd deur die alledaagse en deur die Bybel. Ons moet luister. As jy kyk na die verhaal van die profeet Elia, onthou julle vir Elia, wat daar op die berg Karmel
te staan gekom het teen die Baal-profete. En die Baal-profete het 'n altaar gebou en Elia het 'n altaar gebou en toe het hulle almal begin bid. Want hulle wou kyk wie se God is nou die ware God. En die Baal-profete het geskree en gekerm, hulle het later hulle self begin beseer, sodat Baal net moet reageer en niks het gebeur nie. En toe bid Elia en 'n wonderwerk gebeur. En God stuur vuur uit die hemel en dit verbrand die altaar. En baie keer praat God so, deur 'n wonderwerk. Maar kort hierna moes die profeet Elia vlug vir sy lewe, want koningin Isebel was op sy spoor gewees. Ons lees dat hy onder 'n braambos gaan lê en wens dat hy maar kan doodgaan. En toe verskyn God weer aan die profeet Elia. Maar hierdie keer nie deur vuur nie. Nie deur hierdie wow belewenis nie. Luister, ek lees graag vir jou hoe God toe met Elia praat. Maar die Here sê vir hom, en dit is vir Elia, kom uit en gaan staan op die berg voor my die Here. Ek wil verbygaan. Skielik was daar 'n baie sterk wind wat die berg stukkend geruk het en die rotse gebreek het voor die Here. Maar in die wind was die Here nie. Na die wind was daar 'n aardbewing, maar in die aardbewing was die Here nie. Na die aardbewing was daar 'n vuur, maar in die vuur was die Here nie. En na die vuur was daar 'n fluistering in windstilte. En dan lees ons dat God in hierdie fluistering van windstilte was. Ja, God praat nie weer deur vuur nie. Hy praat hierdie fluistering van windstilte. So soms praat God met ons deur wonderwerke. Maar ek wil sê amper in die meeste gevalle praat hy met ons deur die alledaagse. Praat hy met ons deur sy woord. Die Bybel. Dit is hoekom dit sy woord genoem word. Want hy praat met ons deur sy woord. En wanneer jy God se stem hoor, en dit is nie in lyn met God se woord met die Bybel nie, dan is dit nie God se stem wat jy hoor nie. Want die Bybel sê dat sy woord is 'n lig vir ons pad. En die wonderlike is, die Bybel is die enigste boek wat daar is, wat die outeur, die Heilige Gees, by jou is, wanneer jy dit lees. Partykeer dan lees ons 'n teks vir die soveelste keer oor, en ewe skielik word daar net vir ons 'n nuwe waarheid oopgebreek. En dit is die Heilige Gees, wat wanneer jy daai teks lees, vir jou daai woord oopbreek. Die outeur van God se woord, die Heilige Gees, is by jou wanneer jy sy woord lees. Ja, laat die Bybel jou padkaart wees, jou GPS. Luister wat staan daar in Psalm 119. Daar is niks beter as u woord nie. Dit is soeter as heuning. U voorskrifte het my geleer hoe om die lewe te bemeester. En daarom wil ek die Bybel so vat en vir jou sê, neem, eet, laat God se woord jou stapel voedsel wees, want dit is soeter as heuning. Ons leer God ken. Ons leer sy Vaderhart ken in die Bybel. Weet, waaroor gaan die Bybel? Die groot storie van die Bybel is God wat sy kinders innig liefhet. Dit gaan oor sy kinders wat droog maak, maar hy los hulle nie. Somal hier in die eerste boek van die Bybel, Genesis, lees ons dat Adam en Eva hulle rug op God draai. En wat doen God? Hy gaan soek hulle. Hy gaan soek vir Adam en Eva. God is as te ware die eerste sendeling. Hy los hulle nie, al het hulle droog gemaak. En daar is ook dan stories van Moses, wat 'n Egiptenaar doodgeslaan het. Maar God los hom nie. En van Josef, wat 'n ou klikkiebek is, maar God los hom nie. Van Dawid, wat egbreek gepleeg het, maar God los hom nie. Hy hou aan soek, tot hy sy kinders kry. En dis die wonder van die Bybel, dit is die groot tema, wat soos 'n goue draad reg deur die hele Bybel loop. Hoe lief God ons het. Dis die wese van God wat ons leer ken in sy woord. Het jy geweet, dat die stelling wat die meeste gemaak word in die Bybel is, ek is by jou. Is dit nie mooi nie? Jy is nooit alleen.
En die opdrag wat die meeste gegee word in die Bybel is, moenie bang wees nie. Ja, die Bybel is goeie nuus. Die Griekse woord vir evangelie is euangelion. En dit beteken goeie nuus. En daarom moet ons daai goeie nuus ons eie maak. Maar so baie keer, dan luister ons eers en ons kyk eers na wêreldse nuus. En ons laat wêreldse nuus, se media, die TV nuus en koerant nuus harder met ons praat, is wat ons die goeie nuus, die woord van God met ons laat praat. Die wêreldse nuus het 'n groter impak op ons lewe, is wat die Bybel, die goeie nuus, 'n impak het op ons lewe. So ons moet hierdie Bybel vat en ons moet dit ons eie maak. Ons moet dit inneem. Ons moet dit uitleef. Ons moenie laat TV nuus en vandag se rapport harder met ons praat as wat die goeie nuus van die Bybel met ons praat nie. En dan moet ons ook die versoeking weerstaan om Bybelse roulette te speel. Wat is dit? Ek verwys na Russiese roulette. Ons moet verantwoordelik omgaan met die Bybel. Wat is Bybelse roulette? Om jou vinger hier te laat val en die Bybel daar te laat oopval en eintlik op 'n onverantwoordelike wyse met God se woord om te gaan. En ons almal het dit al gedoen. Gaan jy 'n boek lees en vandag lees jy bladsy 1 en môre lees jy bladsy 30 en oormôre lees jy bladsy 75. Gaan jy 'n benul hê wat in daai boek aangaan? Nee, jy gaan nie. Ons kan nog nie so met God se woord omgaan nie. Ons kan nie hier 'n teks uit konteks aanhaal nie. Wanneer ons regtig wil verstaan, wanneer ons regtig sy woord ons eie wil maak, dat dit 'n impak op ons lewe het, moet ons verantwoordelik daarmee omgaan. Psalm 1 sê, oordink God se woord dag en nag. Dag en nag. Kom ons gaan verantwoordelik om met God se woord. So 2 jaar terug het ons die 500 jaar van die reformatie gevier. Toe Martin Luther die Bybel van Latyn vertaal het na Duits. Weet jy, en toe ek nou weer gaan oplees het oor die reformatie en oor hierdie gebeurtenisse, het ek net besef hoe uitgehongerd was die mense om self God se woord te kon lees. Want destyds was die Bybel net in Latyn beskikbaar. En die man op straat kon dit nie verstaan het nie. En daarom het Luther gegaan en het hy die Bybel in Duits vertaal. En ek lees dat binne dae was die Duitse Bybel uitverkoop gewees. Mense was honger na God se woord. Hulle kon nie genoeg gekry het nie. Ons neem dit so vanselfsprekend dat ons die Bybel in Afrikaans het. Kom ons kry weer daai honger na sy woord. Wanneer ons die Bybel lees, dan leer ons Jesus ken. En het jy geweet dat Jesus is wat God te sê het? Johannes noem vir Jesus Logos, en dit beteken woord. Jesus is God se woord. Jesus is wat God te sê het. Ons dra baie keer die bandjie wat sê, what would Jesus do? Dit moet eintlik lees, what did Jesus do? Want ons weet hoe hy geleef. Ons ken sy prediking. Ons moet nou in sy voetspore loop. Maar dit is nie altyd maklik nie, want Jesus het selfopofferend geleef. Jesus het gedien, hy het uitgereik na randfigure, armes en prostituute en melaatses. Jesus is wat God te sê het. Wanneer jy dink jy hoor God se stem, en dit spreek van selfsug, dit spreek van arrogansie, dit spreek van angs en woede, dan is dit nie God se stem wat jy hoor nie. Miskien het ons net eenvoudig te besig geraak om God se stem te hoor. Iemand sê die ander dag vir my, Liesel, maar ek hoor nie God se stem nie, en dan wil ek vra, maar het jy lank genoeg stil geraak om sy stem te hoor? Want het is moeilik om God te hoor as jy die hele tyd praat, of as jy nie stil raak om sy stem te hoor. Maar ongelukkig leef ons in hierdie kitsamelewing, en ons dink as ons daai gebedsknopie druk, dan moet God onmiddellik antwoord. Maak tyd om by God te vertoef. In Johannes 20
lees ons die pragtige verhaal van Maria Magdalena en Petrus en ander disippels wat na die graf toe gegaan het. En toe hulle by die graf kom, was die klip weggerol en Jesus was nie daar nie. Ons lees in Johannes 20 dat die disippels en Petrus ingegaan het en dat hulle die doeke gesien het waarmee Jesus toegedraai was. En dit het daar een kant gelê. En ons lees dat hulle die doeke so een kyk gegee en toe het hulle huis toe gegaan. Maar Maria Magdalena het vertoef by die graf. Sy het gewag. En wat het gebeur? 2 engele het aan haar verskyn en Jesus self het aan haar verskyn. Die Amerikaanse teoloog Leonard Sweet sê dit so mooi. Hy sê, "The disciples saw dirty laundry. Maria heard the angels' voices." Dalk moet ons bietjie wag en vertoef en sit by sy voete, nie so haastig wees nie. Dan sal ons sy stem hoor. Iets baie interessant en wat baie opvallend is in die Bybel, is dat God se gunsteling tyd, wat hy met sy kinders praat, vroegoggend is en in die aand. Ons lees dat Adam en Eva met God gewandel het, toe die aandwind opgekom het. Ons lees dat Job vroegoggend 'n altaar vir God gebou het, en dat Abraham in die oggend God se teenwoordigheid gesoek het. Ons lees ook dat Moses vroeg met God gepraat het. En Jesus self, kyk wat staan daar in Markus 1 vers 35. Die môre vroeg, toe dit nog nag was, het hy opgestaan en buite toe gegaan, na 'n eensame plek en hy daar gaan bid. Nou ek sê nie dat dit die enigste tyd is wanneer God met sy kinders praat, vroegoggend en laat aand nie, maar dit is baie opvallend as jy die Bybel lees, dat hierdie God se gunsteling tyd is, wat hy met sy kinders praat. En toe ek dit raak lees, toe besef ek, maar hierdie is ook ons gunsteling tyd, om op sosiale media te wees. En baie keer, sommer vir ure, vroegoggend en laat aand. En ek wonder of ons nie goue geleenthede mis, om God te ontmoet, wanneer ons nie stil raak in hierdie tye, en vra na sy stem nie. Nou niks teen Facebook nie, né? En sosiale media, ek het self 'n Facebookblad. Maar dit is net baie opvallend. Kom ons maak meer tyd vir God. Die wonderlike is, wanneer ons die Bybel lees, is dat God ook deur sy kinders, die geloofsgemeenskap, God praat ook deur mense. Onthou julle die verhaal van die jong Samuel en die priester Eli. En Samuel het gelê en slaap en hy het gehoor iemand roep hom. En dan gaan hy na die priester toe en hy sê, Eli, het u my geroep? En dan sê Eli, nee, ek het jou nie geroep nie, gaan slaap weer. En dan gebeur dit 'n tweede keer en Samuel gaan na priester Eli toe en sê, het u my geroep? En hy sê nee. En toe dit die derde keer gebeur, toe besef die priester Eli, maar dis God wat vir Samuel roep. En hy sê toe ook vir hom, gaan klim in jou bed en gaan sê, Here, ek luister. Baie keer het ons 'n Eli in ons lewe nodig, om ons te help om te onderskei of ons God se stem of ons eie stem hoor. Die apostoliese geloofsbelydenis. Hierdie belydenis kom al van die 2de eeu na Christus af, wat ons baie Sondae opsê. Dit is wat die vroeë Christene bely het. En in hierdie apostoliese geloofsbelydenis staan daar, ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges. En dit sê vir my dat ons as geloofsgemeenskap, God gebruik ons baie keer, en hy praat deur sy kinders met mekaar. So as jy onseker is, of jy God se stem hoor, klank word dit met 'n geestelike mentor, met iemand wat jy weet, stap 'n pad met die Here. God praat ook deur sy kinders. Luister wat staan daar in Spreuke 13. Wie met wyse mense omgaan, kry self wysheid. Wie hom 'n dwaase ophou, word self sleg. Wanneer ons God se stem hoor,
dan gee dit vir ons 'n opgewonde tevredenheid. Hoe mooi stel Romeine 8 vers 6 dit nie? Die dinge waarmee die sondige natuur van die mens hom besig hou, loop uit op die dood. Maar die dinge waarmee die Gees hom besig hou, bring lewe en vrede. Wanneer ek besig is met verkeerde dinge, met sonde in my lewe, dan gee dit my 'n stuk doodsheid in my binneste. Maar wanneer ek God se stem hoor, gee dit my 'n diepe vrede en skenk dit aan my lewe. Ons moet nooit ophou om God se wil te soek nie. Ons moet nooit ophou desperaat wees om sy stem te hoor nie. Daar staan in Psalm 139, deurgrond my o God, deurgrond my hart, ondersoek my, sien my onrus raak. Here, kyk of ek op die verkeerde pad is en lei my op die beproefde pad. In Jakobus staan daar, die wat wysheid kort kom, moet dit van die Here vra. Moet nooit ophou soek na sy stem. Baie keer dan herken ons nie God se stem in ons lewe nie, want dit pas nie in by wie ons dink God is nie. Vat nou maar die verhaal van die Emmausgangers. Onthou julle die Emmausgangers? Hulle was volgelinge van Jesus gewees, en toe word Jesus gekruisig, en hulle het dan vir so 3 dae gewag, en toe besluit hulle nie, hulle gaan terug na hulle tuisdorp Emmaus. En ons lees dat hulle met geboë skouers geloop het, en toe kom stap die opgestane Jesus saam met hulle, maar hulle het hom nie herken nie, en hy lê vir hulle die skrifte uit, maar hulle het hom nie herken nie. Hoekom nie? Want hulle het 'n politieke Messias verwag. Hulle het 'n Messias verwag wat hulle gaan kom red van die Romeinse juk. Hulle het nie 'n Messias verwag wat vir die wêreld sou sterf nie. En daarom het hulle hom nie herken nie. Vir soms dan praat God met ons, maar ons herken hom nie, want hy pas nie in by ons mensgemaakte teologie, by ons boksie, wie ons dink God is nie. Laat my dink aan die verhaal van 'n man, daar was 'n vloed in sy dorp, en hy klim toe vinnig op die dak, en hy bid, en hy sê, Here, red my. En sy buurman kom verby met 'n rubberbootjie en sê, kom vriend, klim op, ek sal jou red. En die man sê, ag nee wat, ek het gebid, die Here gaan my kom red. En die reddingsspan kom met 'n helikopter verby, en hulle sê, kom ons sal jou oppik. En hy sê, nee wat, ek het gebid, die Here gaan my kom red. En die kruks van die verhaal is, hy mis God se stem, want hy verstaan nie dat God ook deur mense kan werk. Nou soms herken ons hom nie, wanneer hy met ons praat nie, want ons hoor dit wat hy sê, pas nie in by die boksie, by dit wat ons dink God is nie. Om op te som en om af te sluit, ons hoor God die beste, wanneer ons 'n pad met hom stap, wanneer ons in verhouding met hom leef. Romeine 12 sê, dat wanneer ons onsself gee, dan kom God en hy vernuwe ons denke, en hy haal ons kliphart uit, en hy gee vir ons 'n hart van vlees, en hy help ons om te onderskei wat sy wil is. Ek wil dit vergelyk met 'n teesakkie wat jy in kookwater sit. Soos wat die teesakkie begin trek, verander die water in tee. Soos wat ek 'n pad met God stap, kom hy en deurtrek hy my, deurgrond hy my, begin hy my wil ombuig, sodat ek meer en meer sy wil doen. En dat ek sy stem hoor en selfs kan antisipeer. Dit gebeur wanneer ek in verhouding met God leef. So om op te som, God praat met sy kinders vandag. Dit is wat die woord disipel beteken, om te luister en te leer. Hy praat deur sy woord. Hy praat deur die alledaagse. Miskien moet jy nie so haastig wees nie. Miskien moet ons stadiger leef, sodat ons sy stem kan hoor. Jesus is wat God te sê het.
Kyk na Jesus se lewe en jy sal God beter leer ken. Sy stem gee nie doodsheid binne in jou nie, maar vrede en vreugde. Hy praat ook deur ander gelowiges, soos wat hy deur Eli gepraat het. Soms herken ons hom nie, want dit pas nie in by wie ons dink God is nie. Wanneer ons in verhouding met hom leef, hoor ons sy stem die beste. Amen. Here, dankie dat U met die kinders praat. Maak ons harte rustiger. Help ons om stadiger te leef, om nie so haastig te wees nie, sodat ons die stem kan hoor, sodat ons meer tyd in die woord kan spandeer, dat U met ons kan praat. Heilige Gees, U wat die outeur is van die Bybel, wees by ons elke keer as ons die woord lees en breek dit vir ons nuut oop. Here, ons is so dankbaar dat ons U kinders mag wees. Dankie dat U ons lief het, ten spyte van onsself. Ons het U lief, Here. Amen. Ek wil vra dat ons nou die geloofsbelijdenis staande sal sing. Ek weet verseker, Jesus leef. Gemeente, kom ons sing ons slotsang, lied 507, Hemelse Vader, U heers op U troon.
seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en vir julle vrede gee.